Soos julle weet, is ek 'n enkel ouer en ek kyk alleen na my twee seuns en ek praat van enkel ouer struggles. En iets wat ek lately baie agterkom, is as my seentjies hulle ma baie mis. En dis eintlik 'n baie touchy subject, want dit maak mense hart so seer dat hulle hulle ander ouer so ongelooflik baie mis. En hoeveel van ons daar buite en hoeveel mense daar buite laat nie toe wat die ander ouer hulle kinders sien nie of is spiteful of, jy weet, doen alles in hulle vermoë sodat hulle die ander ouer kan seermaak deur die kinders. En vir die kinders verstaan hulle nie. Hulle soek net hulle ma en hulle pa en hulle wil net baie graag deel van hulle lewens wees. En ja, ek weet daar's baie ouers wat nie omgee nie en daar's baie ouers wat nie die moeite terug doen nie, maar ek wil julle aanbeveel, soos, gaan vandag en laat julle kinders vanaand die ander ouer bel, as dit nou pa of ma is. Net om te sê hulle is lief vir hulle, net om te sê hulle mis hulle. En kyk wat 'n verskil kan dit maak vir julle. Maar dit is actually 'n baie belangrike ding om te doen. Jy weet, en ek weet baie dinge gebeur en baie mense gee op en hulle gee nie die moeite en die aandag wat hulle verstel is om te gee nie, maar die kan maybe 'n begin van iets kleins wees. Laat die Here julle lei, laat die Here julle kan help met dit. En kyk wat kan gebeur. Glo en vertrou in die Here. En wees daar vir julle kinders. Geef hulle al die liefde en aandag wat hulle nodig het. Anyways, my boodskap vir die dag. Pas julleself op. God bless. En weet net die Here is altyd daar. Cheers.